Nou ek het gesê die onderbewussyn word gevorm deurdat daar informasie in ons bewuste kom en ons dit oor en oor bedink en praat en herhaal met emosie. Nou hoe hoër en hoe sterker die emosie, hoe vinniger is die inprenting op ons onderbewussyn en dieper, vaster lê dit. Nou jy moet net onthou dat jou liggaam vorm deel van jou onderbewussyn, want die emosie gaan sit iewers in jou liggaam vas, né? Dis hoekom as jy stres, voel jy dit of in die skouers of op jou maag of waar ook al. Emosie gaan lê in jou liggaam. Nou kan jy vir jouself dink, mense wat deur 'n verskriklike traumatiese belewenis is, met daai hoë emosie, hoe diep gaan lê daai emosie in hulle onderbewussyn? En ja, mense wil met hulle bewuste die goed hanteer en voel hulle is reg en hulle beweeg aan, maar hulle het nooit met daai emosie gaan deel nie. En dis hoekom baie siektes, baie negatiewe goed in ons liggaam is as gevolg van daai vasgevangde negatiewe emosies.